Lekker boys. Ah, nou is ek seker kort. Wat kap so kop? Good morning, guys. Struisbaai. Your biscuit. Let's see if we get anything. So yeah, working the jigs. One or two loose fish coming out. Let's see what happens. Lekker. Lekker doggie. Sê gou vir my, wat gaan aan hier by jou? Snaveltjies aan die gang, né? Waarmee? Wat jy daar beet? Ag nee, dis 'n ou klein visie man. Daar kom hy, daar kom hy, daar kom hy man, daar kom hy. Lekker, lekker, lekker Charlie, hoe lyk dit? Lekker manne, dis hoe Struisbaai se dorpie lyk. Lekker boys. Steenbras. Sak by my voete. Ek sal my doodval. Ah, nou is ek seker kort. Ja, dit is hulle, né? Nee, kos gou, kos gou. Ek weet nie wat daar gesien het nie, water op. Nee, vir jou. Ek weet nie. Ja. Op hy pink skerp, né? Kyk hoe hy skerp, moet hom in. Sy. Mis gegaan. Nou kom zo maar net. Zijn. Ja. Gooi even mijn beetje rechts. Slek, slek, slek voor ons een beetje. Hier is recht langs ons, recht langs ons. Gooi, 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 Emiel, gooi. Laat. Hulle werk op die troon, hè? Ja. Gezien, waarmee is jij bezig, Emiel? Waar is je gaf gaan? Ja, werk ik. Oh, waar is hij? Is diep gaaf. Wat kap zo'n kop? Douglas, hij komt bij skuins in. Hij is erg onder de muis. Dat is een bonnie. Een bonnie? Ja. Ja, kom ook maar van mij, alsjeblieft. Ik ga het uit die water uit. Dat is geen vreed. Mooi gehak. My sashimi gaffie. Snap maar dat hy broodjie kan of ek sal. Lekker guys, visvang crazy hierso. Ek kan vir my, ek wil net gaan kyk hoe diep is die ding gehak.
anders gaan ek die gaff net nodig hê. Maar hoor jy? Net kyk wat dit is. Geelster. As jy gaff asseblief. Ek wil net sien hoe mooi gehak is, as hy mooi gehak is. Kleintjies. Dis 'n maalkoppies. Kom maar so. Kijk hier zo. Van ons, rechts van ons. Enkel visie man, is die groot skole nie. Trek, ou, trek. Hey, lekker man. Die spin. Ja. Dis lekker ding. Satter. Jy moet net 'n paar kaas maak. Dis op 'n keer. Hoe voel dit, Emil? Op 'n noubie LT jigging stokkie, né? Tail, dis tail. Mooi tail daai. Baie lekker tail, ja. Nee, hulle raak so klip maar gat, hoor. Hoe is hy stok se aksie? Asai, well done, Emilo. Wat skree so, Douglas? Jy seker? Bonnie. Katkos. Wil jy nie om die boot kom nie? Draai die boot ons 'n bietjie, Emil. Asai, toma. Lek hom sommer net in. Lek hom sommer net in. Kom nader. Lekker papie. Eitsa, wat is daai? Pink skat. Ja. Daai is op my spinner, is op die hakkom. Oeps. Oeh, dis 'n beautiful vis, hoor. Dis 'n mooi vis, hoor. Dit is baie mooi vis. Dit het baie lyn gevang, nee. Uiterlik, ja. Oh. Oop. Douglas, hy is nogal nie groot nie, maar hy's nice. Hy het gevoel of hy 'n bietjie size het. Ja, is mooi. Daar agter. Nee, jy kan net kyk. Asai. Kyk, ek wil dit gaan weer. Net so. Net so. Ja, net so. Dankie. Ja, maar los. Lekker boys. Lekker boys, lekker. Kyk gou daarso. Nou bi mackerel doen. Beautiful, stunning. On the backlines. Douglas, spin gou hom. Ja, ek wil.